So ek het nou hierdie dame, is het nou 'n brief van haar gekry en is my lekker om haar vanaand net vinnig aan die woord te stel. Marley, gaan het goed met jou? Baie goed, dankie. Dis so lekker om hier by die atelier ons te hê vanaand. En ek moet vir jou sê, ek het lank laas het ek so storie gehoor soos wat jy vir ons vertel het hier vanaand. Vertel ons net so kortliks, wie is Marley? Waar kom jy vanaand? Wat doen jy? Wel, ek is eintlik van Witbank. Ja. En ja. Toe ek nou onlangs Pretoria toe getrek. Mm. Ja, so ek is laas jaar uit matriek uit, so ek het vat 'n bietjie van 'n gap jaar en alles. Lekker. Ja, so. Ja. En jy en jou geliefde, hoe lank is julle nou al saam? Hierdie maart, die 15de maart, 5 jaar. Ons het in graad 8 ontmoet. Regtig? Wat se skool was julle? Matthies Witbank. O, okay. Alraai. Ja. Nou hoorie, vertel ons net so 'n bietjie. Julle is nou al 5 jaar saam en jy het nou hierdie brief geskryf. Vertel net vir ons min of meer, want ek moet net hierdie storie aan almal vertel, want dis my ongelooflik hoe kreatief jy geraak het om jou geliefde se dag spesiaal te maak. Want ek meen, op hierdie datum as jy nou vertel vanaand, is daar iets wat spesiaal op daai datum gebeur ook. Vertel ons die storie. Ja, wel, hy verjaar die Vrydag eintlik. Ja. So dit is nou die 26ste. Ja. En dan die 27ste tree Brendan Piper moes nou op by HTS Witbank. Ah, okay. So toe dog ek, okay, dis 'n ideale soos geleentheid om dit nou spesiaal te maak, want omdat ons groot anniversary nou in Maart is en alles, toe dog ek, wel, waar beter om te verras as die plek vir alles begin het. Ja, so, ja. Nou wat presies wil jy doen? Ek meen, hy tree nou op daar by HTS, is dit Witbank gesê, ne? Ja, ja. Hy tree daar op. Wat presies wil jy daar doen op daai dag? Ek wil baie graag saam Brendan Piper, koor sing van Tafelberg vir twee. Ja, is dit 'n liedjie wat baie spesiaal is vir julle twee? Ja, so, ja. Ja. En nou wat is julle planne? Jy bly nou in Pretoria, ja, is ek reg? Ja. Okay, alright. Swat jy nou? Nee, volgende jaar. Wel, jy het gesê vir die gap jaar, het voor dit genoem. Ja. En hy, wat doen hy nou? Hy speel rugby vir die jaar, hy gaan ook eers volgende jaar studeer. O, okay, waar speel hy rugby? TUT. O, is hy by hulle? Ja. Okay, dit is 'n lekker storie. Ons hoop hulle bietjie met hom kan chat te kom, dat ons kan hoor hoe gaan dit daar met die rugby saak en so's 'n lekker wees. Nou maar, dis my baie mooi storie en is hy 'n baie romantiese ou werk? Nee. Is dit seker regtig? So jy doen al daai? Ja, nogal. Nee, hy is baie oulik, maar in sy eie manier. Hy's nie een van daai super romantiese ouens wat jou sal verras en goed nie. Ja. Maar hy is baie oulik in sy eie manier. Ja, dis wonderlik. Ja. Nou, geniet hierna, gaan ek nog lekker verder met jou gesels. Bly ingeskakel hier by Groot FM 90.5. Is my so oulike storie hoe 'n jong dame net kan sê, weet jy wat, maar kom ons raak 'n bietjie kreatief hier op die maand van liefde. Ons geniet hierna, gaan ons lekker verder gesels. Bly net waar jy is. Goeienaand, my naam is Ruben Damas. Lekker om saam met jou te wees so vir 'n klein Saterdag aand. Jy weet, ons met die vuurtjie anker daar by die huis en lekker kuier en braai. En manne, vanaand gee ons lesse oor hoe om romanties te wees hierso. Want dis wat ons wil doen, jy weet. En ek het vir Marley vanaand vir my hier in die ateljee. As jy nou net ingeskakel het, is my so wonderlik. Sy het 'n storie geskryf wat sy vir my gemail het. En ek het net gedink, wow, as my girl nou vir my so iets sou gedoen het. Nou, ek sou mos nou baie beïndruk gewees het met so 'n tipe ding. Net gou vinnig, kom ons vat dit gou net vir weer vinnig saam. Jy het gesê jy het op die 27ste Februarie tree Brendan Piper op by HTS Witbank en dis dan nou ook dieselfde datum wat julle huweliks of nie huweliks sou dink. Julle wat julle ontmoet het. Anniversary. Ja. That's it. Dis nou julle spesiale dag en dan ook hy verjaar. Ja, die 26ste. Ja. Wat is sy naam wat jy gesê het? Clinton, okay. Ja. So Clinton verjaar dan nou op die 27ste en wat jy nou gesê het, wat jy graag wil doen, is jy wil so graag op die vertoning wat Brendan Piper daar is, wil jy so graag net Tafelberg vir twee sê. Dit is altyd so moeilik, dit is so oulike idee, jy weet, jy dink groot, ek moet vir jy sê, kom ons gee dit vir jou, jy dink baie groot, en maar jy sing ook, nou, hoe lang sing jy al, wat jy al gedoen? O, jessie, al baie lang, vandat ek soos 5-6 jaar oud is. Is dit? So ja, en toe het ek, laas jaar een kans gevat, gaan nu die sief my Pumalanga jeugkoor, dit gemaak, 'n jaar daar gewees, toe was dit bietjie te besig vir matriek. Ja. Ja, so ek sing, ja. Ja, lekker. Hoorie, baie dankie vir jou tyd. Ek wil net gehad, jy moes ons net jou story kon vertel het vanaand, my ongeluk. Het jy ooit vir Brendan Piper, het jy ooit met hom gechat of ontmoet of so? Nee. Is dit nog nooit so iets gehad, nog nie daarvoor gehad? Nee. Wie wat, kom ons kry hom bietjie op die lyn. Wat sê jy daarvan? Kom ons bel hom 'n bietjie. Okay, kom ons bel hom bietjie, dan hoor ons 'n bietjie wat sê hy rondom die storie. Wie gaan met hom vinnig gesels? Ja. Okay, kom ons kry gou vir Brendan Piper net hier op die lyn. Ek kan organise. Ek het Brendan Piper, ek WhatsApp hom gereeld, jy weet. Imagine dit nou. Nee, ek laat ons 'n bietjie hoor of hy nie beskikbaar om gou mee te chat nie. Wag. Alright, kom ons kyk of ons Brendan in die hande kan kry. Wie praat nou? Dis Brendan. O, oh my soul. Hallo Brendan. Dis Ruben hier by Groot FM 90.5. Gaan dit goed daar by jou? Yes, Ruben, gaan baie goed en jy? Nee, ons maak nie moeilikheid. Hoorie Brendan, ek wil net gou vir jou vinnig hierdie storie vertel. Ons het 'n dame hier in die ateljee, haar naam is Marley en sy wil net gou vinnig vir julle sê. Marley, sê hallo. Hi Marley, hoe gaan dit? Baie goed, dankie met jou.
Ek is so bly, dit gaan baie goed met my, dankie. Ag, hoorie Brendan, waar is jy nou? Ek is, Is jy... Broer, laat ek vir jou so sê. Ja, jy is met so'n bloem, is dit nie? Is jy nie in Bloemfontein nie? Kijk, achter jou. Wat is... Brendan Piper is in die atelier! Hey! Brendan, sit net bykie vir ons hierso. Wil jy nie net bykie? Hoor jy, dit is so lekker om jou hier by ons te hee. Brendan, hoe het jy so vinnig hier gekom van Bloema? Waar was jy? Ek het jet gevang. Ja, Marley is in die atelier. Dis Marley, dis Brendan. Ek seker af van jy weet precies wie daar is. Hoor jy, weet nie bykie vir Brendan nie. Vertel bykie vir Brendan net jou story, wat jy vir ons geskryf het. Ek het nou nie eers woorde nie. Okay, ek wil my ou verras. Ja, dit is ons anniversary en sy verjaarsdag en alles. En ons het op die veld wat jy gaan optree, het ons ontmoet. So dit is waar alles begin het. So ek net gedink, dit is nogals nice om hom dan daar te verras. Ja, okay. Ja, dit is awesome. Dit is een oulike story. Wie nie van die microfoon een beetje nader? Ja, dit is een oulike story. Nee. Ek meen, dit is jou goal. Nee. Bijvoorbeeld vir jou soeies gedaan. Brendan, yes. Nee. Hè? Dis was 'n next level. Nee, dit is op 'n ander vlak. Ja, hoor jy Brendan? dis 'n sien uit nie 'n vertoning. Hoe gaan dit 'n lekker Ek sien ook baie uit. Ja. Ek het glad nie so iets verwag nie, maar ja. ek sien nou baie meer uit. Dis interessant. Dit maak jou werk lekker. Brendan. Wat is die kanse dat ons nou kan reël dat Marley saam met jou ek meen as dit net 'n verse in 'n chorus van Tafelberg vir 2. Is daar enige kans as dit kan doen met hierdie vertoning? Brendan, enige tyd. What? Yes, ek sal love om so iets te doen, rarig. Okay. Dit sal awesome wees. Ek is so opgewonde. My hemel. Marley, wie wat? Nou, hierdie gaan soveel beteken vir Clinton. Ja. Hey, ongeloof. Brendan, thanks, bro. Is een groot plezier. Wonderlik, hoor jy, ek kan nie wag om die video's van hierdie vertoning te sien nie. Brendan, thanks vir dit. Marley, wie nog iets gesê net terwyl Brendan saam met jou is vanavond? Jy is awesome. Dankie. Grys daar. Hoor jy, dankie vir julle tyd. Brendan, thanks vir jou. Ons gaan weer gesels na die vertoning saam met hom 'n bietjie hoor hoe dit gegaan het en so. Yes. Maar thanks vir jou tyd. Dit is awesome. Ja. Dit is awesome. Kom ons hoor dit vir Brendan. Ja, thanks vir jou tyd. Wonderlik. Ach, nou ja. Dankie julle. Ingeskakel hier by Groot FM 90.5. Dis so 8 minute voor 8. Nou ja, gepraat van Brendan Piper. Hier is hy nou met Tafelberg vir 2.